Goeiedag, baie welkom by die Mosaïek Oordenkings. Dit is lekker om vir die laaste keer saam te kuier waar ons praat oor tegnologie. Ek weet nie hoe jy groot geword het nie, maar ek onthou by my oupa en ouma op die plaas was daar 'n telefoon en almal kon eintlik inluister en dan was jou nommer was maar twee kortes en 'n lang lei of twee lang leie en 'n korte gewees en dan jy ook duidelik gehoor as jou buurman of jou buurvrou inluister en dan het jy hom vasgevat daar oor die lyn. Onthou al daai gesprekke. En ek het al gewerk toe ek die eerste selfoon gesien het en dit was omtrent so groot soos 'n baksteen gewees. En dan dink 'n mens vandag waar die wêreld vandag is, selfs ek voel vervreem. En tog word ons kinders groot in 'n wêreld wat dis hulle wêreld. Hulle ken eintlik nie anders iets anders nie. Dit is hoe hulle dink. 2 biljoen mense op hierdie planeet is onder die ouderdom van 18 jaar. En is geen wonder hulle praat al vandag van die cyborg generation of die generasie van robotte, want hulle begin so te dink, hulle begin so op te tree. Hulle begin te multitask. Daar is dit, jy word amper net soos die tegnologie wat jy die heeltyd aanhoudend gebruik. En is vir ons baie keer moeilik as ouers, hoe hanteer ons dit? Ons weet nie altyd nie. Daar's 'n nuwe taal. Een van die groot probleme op universiteit is dat baie van die studente antwoord in SMS taal, verkorte taal, is 'n nuwe taal. Woorde soos hashtag of PDA of sidekick of wat ook al, dis soort van wat, en dit is gewone taal wat gebruik word. So die vraag is, wat doen ek as 'n ouer in hierdie verskriklike vinnige veranderende wêreld wat nog baie meer gaan verander? Nou kom ons lees die bekende gedeelte in Efesiërs 6 wat daar eers 'n opdrag vir kinders is en sê, kinders, wees as gelowiges en julle ouers gehoorsaam, want dit is dit wat die wet van God vereis. En ons as ouers hou baie daarvan. Hulle moet nou luister. En eer jou vader en jou moeder is 'n baie belangrike gebod. En daar is ook 'n belofte by dit, sodat met jou goed mag gaan en jy lank mag lewe op hierdie aarde. Maar dan hou ons nie baie van hierdie gedeelte, opdrag aan die ouers wat sê, en vaders, moenie julle kinders so behandel dat hulle opstandig word nie, maar maak hulle groot met die tug en die vermaning soos die Here dit wil. Die woord tug en vermaning is ook redelike harde woorde in ons verstaan van dit. Beteken letterlik, is 'n woord wat gebruik is vir as hulle vis gevang het en om die nette versigtig reg te maak. So ons kan aanvaar dat in ons groot word en ons groot maak van die kinders, dat daar in elk geval nette is wat ons as 'n ouer voorgeroep word om te probeer heel. Maar dit kan ook gebeur, en soos wat hierdie skrifgedeelte ook sê, dat ons hulle eintlik opstandig maak. So, hoe reageer ons teenoor tegnologie? Want ek weet dat die meeste ouers kla oor die hoeveelheid tyd wat kinders nou op. En dit is so dat kinders hanteer ons ook soos wat die produkte is wat hulle gebruik. En letterlik, hulle druk ons knoppies gereeld en aan mekaar. Ons weet dat dit vandag ook 'n enorme gevaarlike plek is en ons as ouers wil ook ons kinders beskerm teen dit. Hulle sê dat 90% van alle kinders tussen die ouderdom van 8 en 16 het al pornografie gekyk. En nie gekyk omdat hy doelbewus noodwendig dit soek nie. Ja, dalk later, maar net omdat hy soek, omdat hy op Google is die wêreld waarin hy blootstel word. En vandag is daar van alles. Instruksies oor die mees walglikste goed. Hoe beskerm ek my kind teen dit? Ek dink in die eerste plek moet ons kan praat. En want dit is tog waar tegnologie ons die diepste raak. Dit vervreem ons van kommunikasie.
Dis so hartseer om in 'n restaurant te sit en wat ek hierdie vakansie weer gesien het, dat 'n hele gesin, pa, ma, al twee kinders is vir 'n uur besig op hulle fone en hulle sit in 'n restaurant. Hoe praat ons met mekaar? En dan nie net met mekaar nie, maar hoe praat ons oor wat tegnologie is en wat dit doen? En wat is my rol as 'n pa wat die wysheid moet gee of 'n ma wat die wysheid en die leiding moet gee, maar ook uit ons eie lewe deel van hoe dit ons raak? Dat dit nie nodig is vir my kind om op te eindig in 'n chatroom of om soos iemand wat my vra om hulle te trou en die persoon het nog nooit in lewende lywe die persoon ontmoet nie en hulle is besig met die troue, hy bly in Irak. En dis reëel. Dit kan nooit dit wees nie. Ons neem ons toevlug na iets wat nie daar is omdat ons nie praat nie. Hoe balanseer ons dit? Ek dink dit gaan nie help om altyd te verban en net om te hiet en te gebied met dreigemente nie. Maar ek dink dis dalk om my kind te begelei na een van die grootste behoeftes, en veral in hierdie ouderdom waarvan ons vandag praat, is die behoefte na wie ek is. Is die behoefte na selfontdekking. En dat tegnologie dit nie vir hulle doen nie, maar dat hulle eie persoonlike reis en verantwoordelikheid wat hulle vat vir hulle innerlike lewe met God, dat dit word. Kom ons bid vir wysheid om ons kinders lief te kan hê. Hulle is so groot te maak dat hulle nie opstandig word, maar dat ons self tegnologie kan gebruik om hulle te bring by dit waarvoor die Here hulle roep. Kom ons bid saam. Here, dankie vir tegnologie en dankie vir ons kinders en help ons om die wysheid te bring wat ons kinders nodig het vir die tegnologie wat hulle en wat ons gebruik. Amen. Indien jy graag met iemand wil gesels of 'n gebedsversoek het, is jy welkom om ons te kontak by gebedsversoeke@mosaiek.com. Vader, ek verloor myself in u hande. Doen met my soos u wil. En wat u ook al doen, ek dank u. Vader, ek verloor myself in u hande. Doen met my soos u wil. En wat u ook al doen, ek dank u. Ek is hier, gereed vir alles. Hier is ek kan vir al. Vader, laat u wil in my geskied. Laat u koninkryk kom. Alles wat u gemaak het. Vader, laat u wil in my geskied. Laat u koninkryk kom. En alles wat u gemaak het. Ek begeer niks meer as dit nie. My begeerte is niks meer as dit nie, o Jesus.